Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir Ohrigstad Burgersfort. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 1259 mm reën gehad. 202% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad dae sedert Januarie staan op 1342. Dit is 89 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word is 10 grade. Die hoogste is 28,7 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 18 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres die gewas en kan groei en blomontwikkeling beïnvloed. Net 0,9 mm reën word die week verwag, bykans verwaarloosbaar. Die ergste winddag is Dinsdag met ongeveer 23,9 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Nog 2 dae die week raak ook 15 km/h of meer. Hou windsnelheid op die dag self dop voordat jy spuit, as ook windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T. Verdamping is die hele week onder 6 mm. Waterbehoefte is hoog en voog kan vinnig wegraak as besproeiing nie byhou nie. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Vrydag matig wees. Dus is die kans vir hoë swamdruk sterk. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.